Oh, there's actually five. N, three, what was the other? Okay, jullie is weg. Rewind, skoon, motion, skoon. Perfect, ik zeg hem te vind. Dankie vir die oomblik dat jy saam met my spandeer het. Marius, dis 'n plesier. Rekord ek nog, rekord ek nie. Miskien moet ons dit net... Rekord jy? Miskien moet ek net weer voor begin. Ok, moet ons stop. Nee, moet ons... Wat? Ek bedoel, miskien moet ons net... Moet ek weer van... Nee, van die level af begin. Nee. Nee, jy wil nou jou sterkgoeder gebruik en jy wil nou jou lekkerte daarvan gebruik, nie? Ja. Ek het die recording aangesit. En die sterkte wat ons het, nie, maak het net dat ons net makkelijk speel, nie? Ons is amper na. Ja, ons het hom net nie op 60 gedoen hierdie keer nie. Wat sê? Gappie! Gee my grootte! Kom ons sien. Gee my grootte. Waar sien ons die 20.000? 40.000? Julle in die einde? Ja, op julle einde. 40.000, daar kom 40.000. Daar kom 40, daar is in die level op. Sê jy dit klaar? Nee, nog nie. Eerst uitgaan. Ja. 10 balletjes, 13 balletjes en kom ons kyk hoeveel ek kry ons om te vang. 1873, 1903, ek het die 1903. Dit is uitstekend. Ok, so hierdie wil ek graag voel. Sterkte met hom? Ja, dank. Oh, 100% wat jy toch maar amper jy te mal groot is. Daar is verder op. Ja, waar jy is. Well done, take 5. Uitstekend. Genichtig, daar is in my moon of rekening. Wow. Yes, like, ek sien hoe lyk het, wanneer? Number 40. 40.000. Yes, like. En daar wees hy level 40 en dan wees hy niks meer nie. Jy sien... Wees hy geen XP nie? Jy het niks meer wat daar kan kom nie. Ja. So wat hy dan in die onderkant vir jou wees. Heel onder. Totaal. Daar is hy nou groei. Oor die totaal. Ja, daar is... So jy het nou 2... 31.000 meer. 31.400... Meer as 20 miljoen. Ja. So 20 miljoen. So 20 miljoen is die vlak. Daarin was ek kort. En daar kort ek. So die ander goed wat jy nou aan werk, is om die ander goed goud te kry. En jou pokie deks laat te kry? Ja, om die pokie deks laat te kry. En al jou medailles goud te kry. Daar in, ja. Ons gaan daar in, so vending. En iewers moet ek een gym in sit, ek het nou net 19 op die oomlik, swak. Ai. En dan die point zet ek in, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Ek het 24 gouden jumps. 24? 24. Maar alles wijd verspreid.